Klokktafel Kakofonie. Geskryf deur Marlien Erasmus. Kaatjie, die karmenaatjie van Kerkstraat, het met 'n dramatiese swaai van haar karmosyn minirokkie by die kerkbazaar opgedaag. Regs langs haar nuwe kerel Frikkie. Alles was rustig tot Boeta, 'n ex, haar raak sien. Dominee Daan begin bloos en laat die koektafel omkantel. Frikkie het stadig agteruit begin beweeg. Vraende oë op Boeta se gebalde vuis. Toe die vet, ronde roomtert hom tref, breek daar totale kakofonie los. 'n Geskreeu, koekpanne wat klap en iemand wat op die orgel begin speel. Kaatjie, sy swaai haar rooi hoed, glimlag en sê: "Dit is darem lekker as ek nog 'n indruk kan maak."